Ons Hemelse Vader, ons staan vanmôre voor U as skoongewaste mense deur die bloed van Jesus Christus. En ons stel ons harte vanmôre oop vir wanneer U die woord breek deur my as 'n gebreke kleipot, Here, dat die woord sal inslag vind, dat die woord met krag sal oorkom na almal wat hier is. En dat U U woord sal gebruik om lewe te gee. En ons almal se hart. Ons vertrou U daarvoor in die naam van Jesus Christus. Amen. Maar daar is altyd by die Here twee kante. Die Here sê altyd jy moet kies. Hy doen vir jou alles, maar hy maak nie jou keuse nie. Want hy honoreer jou keuse. Hy het jou keuse gegee en hy wil hê jy moet dit gebruik omdat hy jou liefhet, omdat sy liefde jou trek en nie omdat hy jou dwing nie. So sê hy ook vir ons, jy mag nie twee gode dien nie. Jy kan nie in die middel van die kassie staan en besluit jy gaan nou bietjie die kant toe en bietjie die kant, bietjie vir Mammon, bietjie vir God. Hy sê nee, jy's of aan die een kant of aan die ander kant, want as jy nie aan die een kant is nie, hier is jy 'n vriend van God. Maar as jy hier in die middel weg is van hierdie kas en jy draai jou rug, dan is jy 'n vyand van God. En dis belangrik dat 'n mens dit moet weet. Elkeen van ons, al is jy nou al vir jare, 50, 60 jare lidmaat van die kerk en jy kom gereeld kerk toe, moet jy hierdie keuse maak, iewers in jou lewe. Tussen God en ander gode. En jy moet dit werklik waar doelbewus doen. Niemand maak dit vir jou nie. So ons het hierdie ding van ons is jare in die kerk, maar ons het nie die keuse gemaak nie. So ons float so tussenin en die gevaar daarvan is dat jy uiteindelik 'n vyand van God is omdat jy nie by hom is. Daar is twee plekke, twee pole waar tussen ons beweeg. Hier by die vreespole, hy sê daar's twee vrese wat ons het. Wie kan dit vir my sê? Wie kan my sê wat is die vrese wat Jannie gesê het ons het? Twee vrese, wat is dit? Daar's die twee vrese. Ons het 'n vrees vir verwerping en 'n vrees vir mislukking. En omdat ons 'n vrees het vir verwerping en vir mislukking, doen ons dit. Dit het Jannie ook gesê, hierdie is niks niets nie. Die my slimmigheid nie. Omdat ons 'n vrees het vir verwerping en mislukking, vergelyk ons met ander mense en ons oordeel mekaar as jy nou nie soos ek dink nie of jy dink so bietjie anderster as ek. Dan oordeel ons mekaar. So sonder Jesus is ons hier by vrees wat sê vergelyk en oordeel omdat ons bang is vir verwerping en mislukking. Maar luister nou mooi. Die oomblik, en ek wil dit onderstreep om vir jou te sê, die oomblik, klap bietjie jou vingers so. Die oomblik, as jy jou hart vir die Here oopmaak, hy sê in Openbaring, hy klop, as jy oopmaak, kom hy in. Die oomblik, as jy jou hart oopmaak en die Here kom in jou hart in, dan skuif jy onblikkelijk na hierdie kant. Na die kant van liefde. Dit gebeur letterlik soos jy nou jou vingers geklap het. En dan verdwyn die vergelyk en oordeel en in die plek daarvan kom en dis alles wat Jannie gesê het, jy kan op die video's gaan kyk, in die plek daarvan kom aanvaar en vergewe. Is jy by my? Die oomblik as jy jou hart vir die Here gee. En hier is die bewyse, wat maak die verskil? Die Heilige Gees. Romeine 8 sê, die gees wat julle ontvang het, is nie 'n gees wat weer van julle vreesbevange slawe maak nie. Julle het die gees van ware kindskap ontvang en deur hierdie gees roep julle uit tot God, Abba Vader, wat beteken, net Vader, Abba beteken Vader, soos kry 'n intiemer verhouding.
Die easy vertaling van Ephesians 1, 13 to 14, eindelijk net 13, sê, when you believed in Christ, God gave you his Holy Spirit. So as jy ooit gevra het, wanneer kry ek die Heilige Gees, dan weet jy nou, die oomblik as jy tot geloof kom, die oomblik as jy tot bekering kom, en bekering klink dalk vir jou na een vreemde woord, vooral as jy lang in die NG Kerk is, maar daar moet een bekering plaasvind, en dis nou wat ek die hele tyd van gepraat het, toe ek gesê het, jy moet kies. Watter kant jy by gaan staan. Dit is een bekering. So die oomblik as daar een bekering kom, en dit is die, jy kan maar my kwaad wees as ek die woord gebruik, maar ek hou daarvan om het te gebruik, dit is die magic van God. Dit werk soos die wind in een arendse vlerke, dit tel jou op van die kant af, en dit sit jou hierdie kant neer, en jy verander, dit verander in een oomblik. As jou hart oopmaak, is jy onmiddellik daar, want dit is God, wat dit in jou in sit. Dit gebeur deur die Heilige Gees. En hy praat in Romeine 12 vers 2 daar oor dat hy sê, gee julle self aan God as lewende en heilige offers. Ken julle die vers? En dan sê hy daarna in die blauw, laat God julle verander deur julle denke te vernuwe. En dis wat gebeur. Dis 'n transformatie wat plaasvind. Die oomblik van jou bekering, die oomblik as God in jou hart inkom, vind daar 'n transformatie plaas van hier af hiernatoe. Maar, dis nou wat Jannie oor gepraat het, nou gaan die verhaal verder, dit stop nie daar. As die Heilige Gees in jou leven inkom, is dit net die begin. Efesiërs 1 sê, die Heilige Gees is God se deposito. Wat volg op 'n deposito? Daar kom nog betalings, daar kom nog betalings, totdat uiteindelik die volle som betaal is. Nou die Heilige Gees praat nie van skuld nie, ons het nie skuld meer voor God nie, die Heilige Gees praat van die hele ding, van die opgewondenheid, van die Heilige Gees kom in jou leven in, jy is onmiddellik op 'n ander kant, maar dan gaan die pad verder, en dit is regtig 'n opwindende pad. Die Passion Translation noem het, jy kry een verloofring. Wie van julle is getrouwd? Toe jy geloof geraak het, het jou boyfriend of jou aanstaande man vir jou een verloofring gegeen. Wat het hy daarmee gesê? Hy het vir jou belofte gevier, sê, baby, daar kom meer. Daar kom meer. Hierdie is nie die einde nie. En dis wat die Here vir ons sê, kom in sy gees in, maar baby, daar's meer. As die gees in ons leven kom, kan julle die vlammetjie sien. Dan lyk jou leven so. Die vlammetjie is klein, is nie so baie sigbaar nie. Want daar kom meer. Het julle my? Verstaan julle dit? So in die begin is daar nou nog baie sonde waarmee jy stry, ek wil net hierdie ding hier neersit, dan lyk jou liggetjie so. Hy is nie so helder soos hy moet en kan wees nie. Gaan nou weer daar oor sê iets sê. Maar wat jy moet verstaan is, die eerste keer as die Heilige Gees in jou inkom, kom hy in sy volheid. Hy kom nie bietjies nie. Die Heilige Gees is nie dit nie. Dis nie, Heilige Gees kan nie verdeel word en sê, gee my net so bietjie van jou. Ek wil nie alles hê nie. As die Heilige Gees kom, kom hy in alles. Want hy is die, wat is hy? Hy is die derde persoon van die drie eenheid. Ken julle die drie eenheid? Drie persone. Vader, Seun, Heilige Gees. Dis drie volledige persone. So as die Heilige Gees in jou inkom, kom die persoon van die Heilige Gees in jou leven in. Hy kom nie stikkie vir stikkie nie. Ons gaan nou praat oor hoekom jou liggie nou so flou is. Want ons sê vir mekaar, daar's nog goed waar jy is nog nie heeltemal oorgegee aan die Here nie. Jy begin nou die pad stap. So jou liggie is flou. Dis asof, en ek het 'n kombers ook hier gebring, dis asof jy, en nou moet ek op hierdie ding klim, bid maar net dat ek nie afval nie, dis asof jy 'n kombers gooi, bo oor die gees. Party vergelyk dit met eerste paaiement, daar is ek nou verby, jylle kan daar sien, is bykie, David, maar dis 'n bruid met 'n sluier. 'N beter voorbeeld is eintlik 'n burka. So, ons sien net die tannie se oë, maar ons weet sy is daar. Sy is met haar volheid binnen in die burka, maar ons sien het nie.
Ek hoop jy kry 'n idee van hoe dit werk. As die Heilige Gees in jou inkom, is jou vlammetjie so dof en so klein, want daar's nog goed wat uitgesorteer moet word in jou lewe. Ou Moses, dink nou jou skoonpa lyk so, né? Toe ek net van haar praat het, toe hy daar by die Here op die berg was, en hy het vir die Here gevra, kan ek jou aangesig sien, en die Here gesê, hy kan nie, en toe hy van die berg af kom, toe lyk sy gesig so. Ons loop allemaal so, Heer Moses, wat het nou met jou gebeur? En allemaal is bang vir Moses, en ek dink ou Moses het ook so 'n bietjie van daai, in sy minderwaardigheid en sy gene gehad op daai stadium, hy wou nie, die mense moet van hom wegvlug nie, want hy is hulle leier, hulle wou hy met dit kom, en wat doen hy toe? Toe gooi hy 'n burka oor, 'n sluier oor, dat die mense dit nie kan sien nie, en dit gebeur met my en jou ook, ons doen dit baie keer doelbewus, jy kom daar tot bekering, en skielik is jy anders, maar jy wil nie eintlik hê jou vriende of jou familie moet agterkom, hier, hierdie ou is nou heeltemal anderster, so jy versluier, jy onderdruk die geese invloed in jou lewe, dis ook om jou vlammetjie so klein is, daar's een knaap op die internet, wat gedink het, Moses het so 'n sluier gedra, maar ek dink hy is so 'n bietjie vooruit, daai tyd was Moses nog nie, Moses is nie gewees toe COVID was nie, maar wat jy moet verstaan is, dat die Heilige Gees, al brand jou liggie flou, is die Heilige Gees in sy volheid binne in jou. Elkeen van ons loop met 'n volle Heilige Gees in ons harte, as jy die Here toegelaat het. Jy het die volle voordeel, die volle invloed van die Heilige Gees. En daarom sê ons teksvers in Efesiërs, en ek lees net hierdie een vers vir jou, Efesiërs 5 vers 18 sê, laat die Heilige Gees julle volmaak. Daar staan het. Laat die Heilige Gees julle volmaak. Die woord volmaak is die Griek plero, en dit beteken, die stamwoord daarvan beteken to cover over, om toe te maak, wat eindelijk beteken, dis vol. Wie van julle kinders kan vir my sê, wat is 'n meniscus? Weet julle dit? 'N meniscus? Jy het 'n meniscus in jou knie ook. Maar wanneer 'n flas so vol water is, daai ding daarbo wat so bol maak, is die spanning van die waterpartikels wat aan mekaar klou, daai noem ons 'n meniscus. Dit is vol by die Here. Dit is wat vol beteken. Ek het hier 'n bottel water gekoop, daar ander kant is hy vol. Kan julle sien waar hulle? Baie keer as mens water koop, dan lyk het so, dan is hy nie heel vol nie. So ek wil hom nou vol maak, en ek wil vir jou sê, jy moet my sê wanneer hy volgens jou vol is. Ek weet hier so staan. Jy sê nou eers wow. Weet julle, vol vir God, plero, beteken dit wat ek nou gedoen het. Vol by God is nie propvol nie. Dis oorloop. Want die Here het soveel om vir jou te gee, as hy vir jou net 'n stukkie gee, dan loop jou lewe oor. God se maatstaf van vol is oorloop, nie vol nie. Eers as jou lewe begin oorloop, dan is jy gevul met die Heilige Gees. Eers as die mense begin agterkom, daar kom goed uit jou lewe uit wat hulle nie kan verstaan nie, wat anders is as voorheen, dan kom hulle agter, maar hierdie ou moes iewers 'n ander draai gemaak het. So hoe word ons vol? Hoe word ons vol van die Heilige Gees? As jy vol word van die Heilige Gees, en hierdie is ook belangrik, dat een mens dit moet verstaan, ek weet, baie van ons kan so min met die Heilige Gees te doen, en dit is eintlik 'n skande in die NG Kerk, dat ons dit so doen, dit is nie eintlik, dit is 'n skande, ons weet te min van die Heilige Gees, maar wanneer die Heilige Gees jou vervul, kry jy nie
Kan jy meer van hom kry? Nee. Jy kry nie meer van die Gees as die Gees jou vervul nie. Want ons het net nou gesê, die Gees kom in sy volheid. Hy is 'n persoon, as hy in jou inkom, is hy woep, volheid. Hy is daar, jy het hom onderdruk hom, maar hy is daar in sy volheid. En is eintlik, as ek 'n Engelse woord kan gebruik, is dit nie vir julle ook mind-boggling? Julle weet die heelal, kom hulle nou agter dat hy nog heeltyd groter word. Nee, wie van julle weet dit? Die heelal brei die heeltyd uit, vandat God het geskep het. Die Bybel sê vir ons, God hou sy skepping waar? So in sy hand. En is dit nie mind-boggling vir jou, dat hierdie God wat dit doen, binne in jou kom bly, en hy kom in sy volheid, binne in jou in. Maar as jy vervul word, kry jy nie meer van die Gees nie. Wat gebeur? Die Gees moet meer kry van jou. So is eintlik 'n agterste voor om vervulling. Jy kry nie meer van die Gees nie, die Gees moet meer kry van jou. Is dieselfde as wanneer die Here praat van vervulling van die Gees en wanneer hy vir ons sê in sy woord ons moet dat die Gees ons lewens beheer, is dieselfde ding. So dis wat gebeur. Jy kry nie meer van die Gees nie, jy moet toelaat dat die Gees al meer van jou beheer. Maak dit sin? Paulus gebruik die beeld van 'n dronkaard. Hy sê as iemand te veel wyn gedrink het, ek het nou amper die gevoel ek wat vir jou vraag, wie het dit al gedoen, maar kom ons los dit daar. As jy te veel wyn gedrink het, wat gebeur met jou? Die wyn neem jou oor. En die wyn laat jou goed doen, wat jy nie sou doen, as die wyn nie in beheer was nie. En wyn is 'n lekker ding hoor. Hy kan jou lekker goed laat doen. Maar jy het al gesien dat ouens goed doen as hulle wyn in het wat hulle nooit andersins sou doen nie. Ek het al by ouens gesien wat een ou het my eendag aangevat toe hy sê hy verdronkerig was en hy het met my gepraat soos sy pel. En ek sê pel, ek het nie vir my ou maat as hy nie wyn in het en dan is ek 'n hoog eerwaarde daarbo. So die Gees doen dinge, die wyn doen dinge vir jou wat jy andersins nie sou doen nie. En dis hoekom Paulus daai beeld gebruik van 'n dronk ou. Hy sê as die Gees jou lewe beheer, hy sê die Gees moet jou lewe beheer en bepaal. En dis hoe jy vervul word met die Heilige Gees. Eers as die Gees jou goed laat doen wat jou sondige self eintlik nie wil doen nie, maar wat die wil van God is, dan is jy vervul met die Gees, dan is jy onder beheer van die Gees. Want Jesus roep sy volgelinge om eintlik, en is eintlik 'n ongelooflike ding as jy dit so bedink in jou eie lewe. As jy onder die invloed van die Gees of beheer van die Gees lewe, dan kan jy onmoontlike goed doen. Dan kan jy goed doen wat jy andersins nie sou kon doen as die Gees nie jou beheer gevat het. So, jy kan dit eintlik nie doen sonder hom nie. So met ander woorde, jy kan bonatuurlik lief hê. Jy kan mense lief hê wat jy eintlik haat. Matteus 5:44 sê die Here vir ons, julle moet julle vyande lief hê, dan dink ons, liewe deeg, hoe is dit moontlik? Hoe kan ek my vyande lief hê? Daar's baie ons wat gesê dis nonsens, hy kan dit nie doen nie. Maar ek wil vir jou sê, as die Gees jou beet kry, en jou lewe is vol van hom, jy is vervul en jouself aan hom oorgegee, dan kry jy dit reg, dan gebeur dit. Ons kry mense kan beleef bonatuurlike vreugde. Paulus sit in die tronk en boeie, hy beleef vreugde. Jy kry ouens en, ja, daar's mense wat in die omstandighede in Suid-Afrika met potholes en poef en al sulke goede, wat hier vreugde beleef. Hoe kry mense dit reg? As die Gees jou volvat, as die Gees jou lewe beheer. Daar's mense wat nie oor die Here 'n woord kan praat nie, as mense wat nie eers voor ander mense kan bid nie. Maar ek wil vir jou sê, as die Gees beheer, as jy vir die Gees beheer gee van jou lewe,
gaan dit uit jou uitvloei, jy gaan jouself nie keer. Jy gaan op die straat hoeke met mense praat oor die Here, jou hele geselskap. Jy gaan vrede voel. Vrede voel, want jy vergelyk en oordeel nie meer. Jy gaan vrede voel wat ander mense van jou sê. As die Gees jou beheer, dan gaan jy met mense praat, dan gaan jy bid vir mense. Ek het een keer een eenvoudige ouetjie wat in ons gemeente was by 'n kongres en hulle vra hom toe om te bid. Hy sê hy kry amper 'n hartaanval. Maar toe hy opstaan, toe bid hy in Engels, omdat die Gees in hom is. Jy kan die onmoontlikste goed doen, as die Gees binne in jou is, en dis wat die Gees kom doen. Jy veroordeel nie meer mense nie. Slegte ding wat ek nou al baie jare, ek het met dit groot geword ook, is dat, en excuse, ek haal nie die NG Kerk uit nie, maar dit is nogal feit, ek weet nie hoe dit aan die ander kant is nie, want ek kom nie daar nie, dat ons as die NG Kerk, was die naweek op 'n kamp ook waar ek het gehoor het, maar ons as NG Kerk geweldig negatief is oor ander kerke, wat dieselfde vader as ons het, dieselfde verlosser as ons het, maar ons is negatief oor hulle. Ons praat afbrekend oor die sprekende tale en al die goed wat daar gebeur. As die Gees in jou inkom, dan is daar aanvaarding. Ek wil net hier afhaal, want jy sal nou dink, is my nou daar so lyk. Dan is daar aanvaarding en vergifnis. Jy kry dat, jy het dit al gehoor ook, dat sekere mense, dat dit gebeur al in die verlede, dat 'n moordenaar jou kind doodmaak. En as die televisie op daai ou, sekere mense veroordeel en sê, daai man moet in die hel gaan brand, dan is daar net die volgende ou wat sê, ek vergewe hom. Hoe kry jy dit reg? As die Gees jou vol maak, as die Gees in beheer is van jou lewe. So vervulling met die Heilige Gees beteken nie, jy kry meer van die Gees nie, dit beteken die Gees kry meer van jou. Daar's mense wat glo, en ek dink daar's 'n wanbegrip aan al twee kante, maar ek praat nou net van die NG kant af. Ons dink, as die Gees jou vat, of as die Gees jou volmaak, of vervul, dan moet jy allerhande snaakse goed doen, jy moet in tale praat, jy moet omval, dan moet fisieke goed in jou lewe gebeur. Natuurlik is dit deel van die pakket, maar ek dink, dit was ooit die Here se bedoeling, dat jy daarop moet fokus nie. Dit moet nie vir jou die belangrike ding word, om te fokus op die uitsonderlike goed nie. Want weet jy, in Johannes 16 vers 4 sê, die Heilige Gees het gekom om Jesus te verheerlik. Johannes 14 vers 26 sê die Heilige Gees het gekom om vir ons alles te leer wat Jesus reeds vir ons gesê het. En wat is dit? Om jy elke dag se lewe net te lewe in die voetspore van Jesus. Dis primêr wat die Gees kom doen het. Ek sê nie daarmee, ek sê weer vir jou, sprekentale en al daai goed is deel van die pakket, terwyl ons kerk dit miskien partykeer bietjie ontken. Maar dit is nie die primêre nie. Die Gees het jou primêr kom vat om vir jou te leer hoe het Jesus gelewe, om jou lewe te transformeer en te verander. So kom ons gaan gou terug. Hoekom is jou liggie flou? Hier is die antwoorde. As Christus in julle lewe, is julle liggame as gevolg van die sonde nog aan die dood onderwerp. En dan sê Jakobus 1, 14 en 15, die sondige begeertes, ons sondige begeertes, beproef ons, sleep ons saam en verlei ons om die verkeerde goed te doen. En 2 Korintiërs 4 vers 7 sê, en Leroy het ander keer daaroor pragtige preek gehad, ons is skat, ons is kleipotte. Wat is die skat in die kleipot? As jy in die konteks gaan lees, jy sien, is die Heilige Gees. Die skat binne in jou is die Heilige Gees, ons is breekbare kleipotte. So, nou kom die Heilige Gees binne in jou in, en jy laat hom beheer toe, en hy maak jou vol, maar jy is 'n breekbare kleipot, en wat gebeur met jou? Dis wat met jou gebeur. Jy lek. Daar gebeur goed in jou lewe, want alles is nie perfek
as jy die Heilige Gees binne in jou het nie, so jy lek, ek wil jy graag nat spuit, hoe kan ek het reg? Jy lek die Heilige Gees. En daarom sê die Here vir ons so baie duidelik, in Efesiërs 5 vers 18, laat die Heilige Gees julle vol maak. Ek hoop nie, ek gaan nou hier heeltemal vol lek nie, ek het hom daar maar reg gesteek. Laat die Heilige Gees julle vol maak, dit werk soos 'n petrol tank van jou kar. Wat gebeur met hom? Ek weet, daar is party vrouens wat dit nie weet nie. Maar 'n kar kom op 'n punt waar sy petrol op is en dan ry hy nie verder nie. En die bedoeling, as jy in die handleiding gaan kyk, was nie dat jy dan jou man moet bel nie, maar dat jy net vooraf by die petrol tank moet kom. Die woord volmaak is in die Grieks in die present imperative geskryf. Nou ek weet, Ansja weet precies wat dit beteken. As ek reg, present imperative, teenwoordige imperatief, wat beteken dit? In Grieks, ek gee jou sommer 'n Griekse les, dat ek in jou graad kom aan die einde van die jaar. Present imperative beteken, dis aanhoudend. So volmaak, sê die Here nie, volmaak punt, dis nou verby nie. Ons dink baie keer so. Ons dink as ons een keer met die Gees vol geword, en dan is dit forever so. Dat is mense in die kerk wat hier sit, wat jare terug, 'n onbeskryflike ervaring gehad het met die Here. En hulle dink hulle kan op daai ervaring teer vir die res van hulle lewe. Ek het vir jou nie, is jammer, jy kan nie. Want jy lek. Jy's 'n gebroke kleipot. Jy het hervulling nodig. Jou tank word leeg. Daarom moet jy aanhoudend pleroe, aanhoudend volmaak met die Heilige Gees. Aanhoudend, aanhoudend. So, jy moet jouself dophou. As jy voel, jy begin bang word. Gestel nou, jy was nou op 'n punt waar jy 'n bietjie weg is van jou vrese af, en hier begin jy weer bang word. Alles maak jou bang. Jy is bang vir alles. Jy is bang vir die verkiesing, en jy is bang vir dit. Wat moet jy doen? Petrol tank toe. Jy moet volmaak met die Gees, want dis nie die omstandighede rondom jou wat jou gaan keer dat jy bang word nie, dis altyd daar en is altyd sleg, maar jy moet van binne af vol word met die Gees, sodat jy nie meer bang is nie. As jy dikwels kwaad word, ek weet dis ouens wat sukkel met hulle emosies, en ek was een van hulle, my vroukie kan in God dank nie meer onthou nie, maar ek het ook baie gesukkel met my emosies toe ek jonger was, en toe die Heilige Gees my begin vat, toe gaan het af, ek word nog om soms kwaad, maar ek sukkel nie meer met my meer nie. So as jy baie keer kwaad word, dan weet jy, dis jou petrol liggie wat vir jou sê, ou pel, jy moet volstasie toe, jy is bietjie op leeg. Jy vergelyk jouself met ander, jy kom agter, jy vergelyk jou met ander mense, en dit maak jou, wat doen dit? Dit maak jou bang om te lewe. En as jy nie kan bang wees nie, dan oordeel jy mense, en is net maar 'n ander manier van bang wees om mense te oordeel, om te sê, oh, daai ouens, hulle is sleg. Hoekom sê ek dit? Hoekom sê ek ander mense is sleg? Hoekom haal ek ander mense uit? Om te sê, ek is so 'n bietjie hoër as jy. Dis beter as jy. Dis wat oordeel beteken. Dis die slegste ding van oordeel. Jy dink is sommer net, oh, daai ou doen dit en daai ou doen dit. Maar elke keer as jy dit dink, elke keer as jy dit sê, as ek om die Here so ernstig daar, dan stel jy jouself hoër as daai persoon. So elke keer as jy agterkom, jy begin oordeel, jy begin vergelyk, en dit maak jou bang. Dit interfereer met jou lewe, dan moet jy weet, jy jou petrol liggie sê vir jou pel, jy is op reserve, jy moet gaan petrol ingooi, jy moet volmaak met die Heilige Gees. Iemand het gesê, ek het daar gesê, jy moet eerliks volmaak met die Heilige Gees, iemand het gesê, jy moet letterlik met jou mond onder die kraan lewe. Want soos jy intap, so kom daar gate in jou kleipot, en so lek die Gees net weer daar uit, en so beweeg jy tussen hierdie twee pole. En jylle weet het nou, die kennis is nou in ons koppe, om vir onsself te sê, daar's twee pole. So jy sal in die vervolg weet, as jy hierna toe begin beweeg, as jy hier begin kom, dan moet jy vir jouself sê, pel, ek is op leeg, ek moet hierna toe.
Ek moet weer volmaak, want hier is vrede en aanvaarding en vreugde. So kom ek sê dit weer, en ek weet dis mense wat anders voel daaroor, maar gaan lees jou Bybel. En ek hoop ek verstaan dit reg, ek sê dit met groot pietheid. Ek het regtig by die Here gesit. Jy is nie vervul met die Heilige Gees, of kom ons sê so, spreek in tale, wonderwerke en so meer is nie vir my die teken dat jy vervul is met die Gees nie. Natuurlik gebeur dit as jy gedoop word met die Heilige Gees, dat daar spreek in tale is, dis natuurlik, het staan in die Bybel ook so, en dis 'n werklikheid. Maar jy gaan nie die hele tyd in ekstatiese lewe leef van wonderwerke en spreek in tale en die fantastiese goed wat met jou gebeur nie. Die werklikheid van die Heilige Gees is dat jy wil leer om soos Jesus Christus te leef elke dag. Want as jy soos Jesus Christus leef en jy draai die ander wang en jy doen wat Matteus 5 tot 7 vir jou sê, doen al die goed, jy het jou vijande lief en so meer, dan sê die mense, joe, hier is iets anders in hierdie ou. En dis hoe jy oorloop, dis hoe jou lig skyn, dis hoe die mense agterkom, maar die Gees is besig om in jou te werk. Ek is amper klaar. Galasiërs 5, wanneer is ek vervul met die Gees? Galasiërs 5 praat van die vrugte van die Gees. En dan sê dit daar, in die Passion vertaling, the Spirit produce the fruit in you. It is produced by the Holy Spirit. Hy genereer dit, as jou lewe al meer in hom oorgee, dan kom hierdie goed net uit. Jy hoef nie te bestuur nie. Jou taak is om vol te maak met die Gees, want as jy vol is van die Gees, dan loop hierdie oor jou oor. Die boodskapvertaling sê die vrugte wys dat jy aan God behoort. En hierdie ene sê dit vir my so mooi, die easy vertaling wat het graag vir jou lees sê, God's Spirit causes us to live in a different way. Dis wat mense raak sien. Dis wanneer jou lig skyn, helderder is wat daar agter is. En dan sê hy, we love other people. We are happy, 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 and we have peace of mind. Jy is nie altyd gepla oor goed nie, jy het peace of mind, al gaan het nie met jou goed nie, al lyk die regering soos het is, al het die ANC hierdie verkiesing weer met 'n landslide gewen, het jy nog steeds peace of mind, want die peace of mind kom nie van buiten, dit kom van binnen. Hy sê, we are happy and we have peace of mind, we are patient and good and kind, people is die volgende en is een wonderlijke en people can trust us to do what is right. Die Heilige Gees gee ook vir jou integriteit om die regheid pad te loop. So moet nie op hierdie ander goed so te veel focus nie. Dit is daar, moet dit nie ontken nie. Maar moet nie focus op die extravagant goed van die Heilige Gees. Die grootste werk van die Heilige Gees is om Jesus se lewe 'n werklikheid te maak in jou lewe. Want 1 Korintiërs 13 vers 1 sê, en dit is 'n vers wat jou ander betekenis behoort te kry, dit sê vir jou, al sou ek enige taal op aarde of selfs in die hemel kon praat, en dit sluit jou hemelse taal ook in, he. Dit sluit prekentale in. Meeste van die ouens waaroor ek gelees het, sê dit is, hulle sien dit ook so. Maar ek kom die liefde kort, het ek 'n galmende drom geword, of 'n klinkende simbaal, dan beteken ek niks. Dan beteken ek niks. So dit help nie, en mens het al die extravagant ervarings, wat die Heilige Gees gee, wat saam in die pakkie kom, maar jy leef nie op grondvlak, soos Jesus nie. Dit is die belangrikste. So my vraag vir jou is, waar is jy vandag? Daar is die vrugte van die Gees, gaan hulle met jou lees, liefde, vreugde, vrede, terwijl ek het lees, maak vir jouself so 'n tikboksie in jou kop, kyk na jou eie lewe, liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid, selfbeheersing. Dis die vrugte van die Gees. Die waarheid is, as die Gees nie jou en is nie, sal jy dit nie kan dra nie. Die waarheid is,
as die Gees in jou is, dan draai jy dit, of jy dit wil hê of nie. So dit is 'n maatstaf, om vir jouself te sê, waar staan ek, waar is ek? En in die vraag wat ek wil afsluit is, gaan kyk na jou lewe, hoe lyk jou lewe? Dalk moet jy meer dikwels by die vulstasie uitkom. Dalk moet jy vandag vir die eerste keer by die vulstasie uitkom. Kom ons sit net so 'n oomblik voor die Here in stilte. Hemelse Vader, baie dankie dat U vandag eerste met my gepraat. Dankie Here dat ek weer deur U lig en U gees goed in my eie lewe kon raak sien wat daar nie hoort. Dankie Here dat ek weet dit waar ek nou is, nie die einde van die pad nie, daar is nog 'n erfenis wat wag. En ek wil vanmôre in groot afhanklikheid van U bid vir elkeen wat hier sit, dat U ons angstig sal maak in die sin van opgewonde om meer van U Gees in ons lewe te beleef, ter onsself meer aan die Gees oor te gee, dat U ons lewens sal verander en transformeer, sodat ons al meer en meer en meer soos Jesus kan leef, daar in die wêreld waar ons elke dag is. Dat ons sal wegkom van vergelyking en oordeel, dat ons sal leef met aanvaarding en vergifnis. Dankie dat U hierdie goed vir ons deur Jannie kom wys het in die Pinkster. En dat U oor en oor vir ons 'n kans gee, soos die verlore seun, soos ons vanmôre gesing het, 'n tweede kans. Om weer, nie net te begin nie, maar van voor af te begin met 'n nuwe lewe. Ek bid dat elkeen wat hier sit en ek in sy ingesluit, onsself vandag opnuut aan U sal oorgee en opnuut sal volmaak met die Heilige Gees. Met U Gees wat gekom het om Jesus se lewe werklikheid te kom maak in ons lewens. En ek bid dit in die naam van Jesus. Amen.